Welkom in my klein wit huisie hier op die bult op Teefontein. As ek nou hier voor my uitkyk, dan sien ek die wye, wye vlakte wat tot teen die Swartberge, ek kan die Swartberge hier vanaf sien. En hier agter my is die Vrouberg en die Manberg, in wie se groot bruin arms ek elke nag slaap. In hierdie ou klein wit huisie van my, hier op die bult, het in die 23 jaar wat ek by oom Johannes geleer het, het dit vir my 'n hawe geword. Wie jy 'n huisie het net 'n dak en mure en 'n vloer nodig en 'n deur. En hier in my huisie hier bokant my sal julle sien, hang daar wat is 'n truffie nou? Giraffe. Oom Johannes het altyd gepraat van 'n truffie as hy van 'n giraffe gepraat het. Nou hier bokant my hang die ribbebene van 'n giraffe wat iemand vir my met drade vasgemaak het, wat soos 'n poort hier afloop in die kloof. Hier regterkant agter my, ek weet nou nie of die video nou verkeerd om sal wees, ek het nog nooit so iets gedoen nie, maar daar sien julle vir Esmeralda my houtstofie. En daar is 'n rooi pot wat ek al van gistermiddag af aan die stert van die bees aan die kook is. En vir hier so laatmiddag gaan alles aan my ty wees van daai stofie se lekker kook. Hierdie klein huisie, die klein wit huisie op Teefontein, dis die huisie wat my hospitaal en my hawe geword het toe ek hier aangekom het. Siek, ellendig, uitgebrand, moedeloos. En ek dink as die ou huisie se vier mure kan praat, sal sy groot stories vertel. Want toe ek op Teefontein aangekom het, moes ek alles vergeet het wat ek geweet het. Ek moes my koppie leeg gemaak het. Want wat help het nou ek kom by oom Johannes, my leermeester, aan met 'n vol koppie. En dit het my jare gevat om my koppie leeg te kry. Die huisie het gesien hoe hard ek probeer, die huisie het gesien, partykeer as ek so bly was, sommer oor niks. En die huisie het geluister na my en oom Johannes se stemme, soos hy vir my deur die jare geleer het. En oom Johannes se mantra toe ons hier op die werf aangekom het, op Teefontein was, ons gebruik sommer so als wat hier rond lê. So ons het maar kos gemaak in die es, ons het gaan hout maak. Ek dink ons het maar so 7 jaar gelede 'n gasstofie gekry. Ons het nie 'n yskas gehad nie. Ons het maar so, die huisie het haar mure vir ons gegee. En ons het gelewe tussen haar mure. En op die, wat nou eers 'n es was, voor ek nou vir Esmeralda my houtstofie opgesit het, het ons koek gebak en kos gemaak en brood gemaak. En ek moes leer roosterkoeke maak, wat die oom altyd sê, jy moet gou vat soos 'n grou kat wat wil vrou vat, as jy aan roosterkoeke vat. So ek nooi julle met groot liefde in my klein wit huisie in, tussen haar mure in, soos ek julle vertel van die lewe op Teefontein. En ek sien nou hier op die video, my hoedjie is daarmee te skeef nie, want hier is ook nie 'n spieël op Teefontein nie. Oom Johannes het altyd gesê, vir wat wil 'n mens nou vir jou loop kyk in die spieël? Jy weet mos hoe jy lyk. In Teefontein het my leer weet hoe ek lyk. En hierdie klein wit huisie van my het my geleer was in 'n waskommetjie. Ek sukkel nou bitter om te stort of in 'n bad te klim. Al die jare in die winter voor die stoof, in die somer voor die oop venster, was 'n mens jou so lekker skoon in 'n waskommetjie. Julle hoor die kokkewiete seker buitekant. Ek weet nie of 'n mens kan buitekant hoor met hierdie ding nie, maar terwyl ek met julle praat, daar kokkewiete een terug, terwyl ek met julle praat, praat die voëls ook saam. En die werf waaraan ek later vir julle gaan voorstel, Jy het nou nog diere soos kalkoene en hoenders en katte en honde wat met tyd sal ek met groot liefde my wêreld voor julle oopvou. Maar dit het vir my gepas gevoel vandag om vir julle welkom te heet in my klein wit huisie.